Karbonielgroep is die funksionele groep van. Die korrekte antwoord is B, die ketone. Kom ons kyk gou na ons lysie. Alkohole. Die hidroksielgroep is daarso die funksionele groep. Dan ketone het die karbonielgroep, C dubbelbinding O. Haloalkane, so daar gaan 'n halogeenatoom betrokke wees, soos broom, kloor, fluor of jodium. En dan by die karboksielsure het jy die karboksielgroep COOH, dis C dubbelbinding O en dan OH, daar is enkelbindings. Hierdie is die funksionele groepe van die onderskeie organiese verbindings.